Partykeer probeer die Satan ons aanval in die onmoeilikste tye. Maar dan moet ons vir onsself sê, there's power in the name of Jesus. Amen. Dis die eerste keer dat so iets op my gebeur het. Maar die Here is goed. En there is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. Oh, there is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Every morning I see every morning break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Every morning ons gedagtes en ons wese kan rig op oorwinning.
woord sê, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise the standard against that. Dankie Here vanmôre dat ons duidelik bewus is van elke pyl. Dankie Here dat ons weet dat wapens gesmee word teen die gelowiges. But that your word declares no weapon formed against me shall prosper. No tongue that is raised shall stand. En Here vanmôre elke tong wat in 'n leenagtigheid beweeg teen die kinders, teen die kerk, elke omstandigheid wil ons vanmôre null and void verklaar. Want U is ons oorwinning. Here ons bid vanmôre vir Suid-Afrika. Ons bid dat U hierdie land in genade aansien. Ons bid vir ons president, vir die mense wat in leierskap oor ons aangestel en gekose is. Ons bid Here dat U Gees ook in hulle werk en hulle sal lei en beskerm. Ons bid Here waar Suid-Afrika steeds in hierdie pandemie vrees en angs en oomblik is, dat U deur U Heilige Gees ons skuld en ons beskerming sal bly. Want mense verander, omstandighede verander, maar U verander nooit nie. Ons bid Here vir die gebiede waar dit moet reën en waar daar droogtes is, Here, ons kom na U toe, want U is ons uitkomste. Ons bring U vanmôre lof en eer vir gebed wat U antwoord en waar U gehoor het, en Here, waar ons die uitkomste gesien manifesteer het deur wonders en tekens en kragtige dade. Ons dankie Here dat die werk wat U begin het, of dit nou in 'n gemeente of in 'n dorp of in my lewe is, die werk wat U begin het, dit sal U volëindig. Ons bid vir hulle wat vanmôre troos nodig het, dat U sal troos. Ons bid vir hulle wat vanmôre U teenwoordigheid soek en honger, Here, dat die Heilige Gees vrylik sal beweeg, sal troos en lei en oprig. Here, vanmôre dank ek U dat ons as gemeente ook vir U teen kan bid op hierdie sy verjaarsdag. Dankie Here vir U hand op sy lewe vanmôre, te midde van 'n aanval op sy liggaam. Dank ek U Here dat U in hierdie oggend U verbond met hom en sy gesin bevestig. Dankie Here dat U hom aanraak en U hom besonder seën. En ek bid dat die pyle wat op hom geskiet is sal teruggaan na van waar hulle kom. Maar dat U vanmôre U hand op die diensknegt lê en hom besonder seën, raak sy gesondheid aan vanmôre. Bid vir elke persoon hier teenwoordig. Here, dat U deur U Gees in ons harte nou spreek. U het ons vir 'n doel hiernatoe gelei. Ek bid vir hulle wat vanmôre by ons aansluit deur hierdie lewendige uitsending. My Father, I don't know their names, I don't know where they come from, I don't know their addresses, but Father, You know them. You have counted the hair on their head, and I pray that You that have brought them to this broadcast, that You will really touch and move in their houses. Here ons bid vanmôre, ons bid vir Port Elizabeth wat ingeskakel is, ons bid vir Houtbaai, ons bid reg oor Kanada, ons bid in Australië, Here, waar mense vanmôre na hierdie uitsending kyk, dat U wat hier teenwoordig is, daar werk. Maar dat gemeentes vanmôre nuwe moed kry deur hierdie uitsending. Ek prys U
vir wat U doen in 'n tyd soos hierdie, deur U kerk. Wees verheerlik in Jesus se naam. En almal wat dit glo sê amen. Loof die naam van die Here. As jy in die gebou is, gaan jy in die sitplekke neem. Vir 'n oomblik wil ek my wend tot my digitale gehoor en vir u sê baie welkom vanmôre. Baie dankie dat u inskakel en luister en kyk. En u is altyd welkom en ek weet daar is gemeentes wat vanmôre ook inskakel en na hierdie uitsending kyk en julle is welkom vanmôre, pastore, bedieninge. Mag die Here u ryklik seën en mag u vanmôre ervaar dat die woord van die Here wat ons hier verkondig in Leidenburg ook in die omstandighede gaan werk en pas. En ek weet dat die Here ook deur die digitale koneksie vanmôre in jou lewe 'n inspraak bring net daar waar jy is. Laat sy naam verheerlik sal wees. Ons is ons 5de oggend wat ons weer Kontak Kerk het en ons dank die Here vir sy genade. Baie dankie vir een en elkeen van u wat saam met my vanmôre hier is. Dis so lekker om net weer u te sien en saam met u ook vir 'n paar oomblikke te aanbid en net die naam van die Here groot te maak. U ken ons riglyne en soos wat ons uitbeweeg, die offerande houer is daar beskikbaar, anders is ons besonderhede elektronies ook op die skerm en op die uitsendings beskikbaar. Dankie ook vir Tanya wat opnuut my ook daar baie help en vir ons as gemeente groot hulp is en almal wat betrokke is van die huiselle wat in die oggende kom help om mense deur die proses van registrasie en almal van die elkeen van u die afgelope 5 weke dit die moeite werd gemaak het. Ek wil u salueer en sê baie dankie. U maak dit vir ons die moeite werd. En as jy vanmôre vir die eerste keer saam met ons is in die gebou en nou weer na hierdie hele tydperk kom aansluit en baie welkom en ons is dankbaar dat ons vanmôre deur hierdie diens ook in u lewe 'n inspraak kan bring. Loof sy heilige naam. Nou my tema vanmôre in die midde van COVID-19 en in die midde van 'n verskriklike onsekerheid. Ons weet môre begin van ons skole se kinders weer in groot getalle terugkom. Ons weet daar is mense wat by die werke is, daar's mense wat nog nie werk. Ons besef, ek stap in Vrydag in 'n winkelsentrum in Johannesburg en dit val my op dat ons samelewing behalwe vir die masker het mense hulle ingeperk. Hulle kyk nie rond nie. Hulle leef in hulle masker, maar hulle oë is op die grond. En weet jy wat? Al sou die vyeboom die pot. Dis 'n seisoen waar ons moet hoor en doen en sê maar nogtans gaan ek in die Here jubel. Al is ek in hierdie tyd van onsekerheid en die een helfte sê man, daar's nie so iets soos hierdie virus en die ander helfte kry swaar en is in die hospitale. En al lyk dit vir my hoe onredbaar dat ek en u vanmôre weer na die woord toe gaan en ons kan self posisioneer om te sê maar ja, ons gaan deur 'n moeilike tyd. As u saam met my hierdie week was in my huis, kan u my vrou vra. Dis aanval op aanval, nie net op mense nie, op die bediening, op die gemeente, op jou persoonlike lewe. Maar in hierdie dinge sê Efesiërs, ek is tot alles in staat. Dit voel nie vir jou so nie, maar die waarheid sal jou vry maak.
In Februarie iewers, Januarie, Februarie, het ek een Sondag omvattend gepraat oor Efesiërs 6 vers 12 en ek wil vanmôre by daai versie weer begin. Te midde van jou siekte, te midde van jou finansiële druk en al die dinge waarmee jy stoei, wil ek hê ons moet vanmôre 2 verse uit die Bybel uit net eers lees en dit so bietjie kyk en dan gaan ek oor om eintlik te kom by die teks van vanmôre. So ek vra, help my gou, sit vir ons Efesiërs 6 vers 12, almal ken dit. Maar hierdie is 'n seisoen en 'n oomblik wanneer ek hierdie nie moet ken nie, maar hierdie moet besef en hierdie moet toepas. Efesiërs 6 vers 12 in die ou vertaling sê, want ons worstelstryd, nie net joune nie, nie net myne nie, die liggaam van Christus, ons, is in 'n worstelstryd. Ekskuus as ek vanmôre jou babbel bars, want daar's 'n klomp mense wat sê as jy 'n kind van die Here is, moet dit net oorwinning en net heerlikheid en net dit en net dat. Daai is 'n fabel. Vir die kind van die Here is ons in 'n worstelstryd. Want solank as wat jy asem het, kan jy Jesus kies of jy kan die duiwel kies. En die stryd is vanmôre nie oor jou liggaam nie. Die geveg gaan nie oor wat in jou bankrekening gaan nie. Dit gaan oor jou siel. Dit gaan oor jou gees. En nou is ons in 'n worstelstryd. In moderne Afrikaans, ons is in 'n stoeigeveg. Nie in 'n bekgeveg nie. Nie in 'n ideologiese geveg nie. Hier's 'n worstelstryd, 'n realiteit waarmee jy en ek elke dag gekonfronteer gaan word totdat ons sterf of totdat Jesus ons kom haal. Of jy nou die prys opgee en nie meer die evangelie volg. Dis jou 3 opsies. Maar terwyl jy God soek en God vreesend wil leef, is hierdie van toepassing. Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. As jou vyand, as jy hom kan knyp en hy sê eina, dan is dit nie jou vyand. Maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van hierdie eeu, of van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Nou 'n paar bose geeste kan jy 'n masker opsit en dan sê hulle hy bly bietjie uit. Maar ons worstelstryd is vanmôre 'n realiteit. Dit moet jy hoor, dis nie net jy wat aangeval word nie. Elke een word aangeval. Wat God vrugtig en God vreesend lewe. Want jy's die vyand se vyand, jy's sy teiken, totdat hy jou kan kry om jou knie te buig. Dan het hy gewen. Die goeie nuus in hierdie worstelstryd, dat daar 'n oomblik was toe 'n jong man 33,5 jaar oud aan 'n kruis gehang het en gesê het, dit alestai, dit is volbring. Die oomblik toe Jesus sy gees in die hande van die Vader gee en sy lewe neerlê, het jou worstelstryd
in 'n oorwinningstog verander. Elke keer as daar 'n stryd begin, kan jy klaar weet, die prys vir die oorwinning is aan die kruis betaal. Ek is nie alleen vanmôre. Hy het gesê, hy sal my nie as 'n wese agterlaat nie. Kyk, ek is met jou tot aan die volëinding, nie van jou stryd nie, die volëinding van al die dae. The mercies of God are new every morning. Daarom, geliefdes, daarom iemand dalk vanmôre ver van my of in 'n huis sit, iemand in 'n kar dalk nou ry en hier en luister. God wil hê jy moet dit hoor. Jou worstelstryd is 'n realiteit, maar jou oorwinning is 'n groter realiteit. En hy wat die werk begin het, is die ene wat jou deurdra. Daar is mense wat ure en maande spandeer om te gaan kyk, waar kom hierdie stryd vandaan? Waar het ek 'n oop deur? Waar, ek het 'n oop deur, maar my oop deur is in die hemel. En daai oop deur sê, bid en jy sal ontvang. Soek en jy sal kry. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Dis Jesus se kommitment vanmôre aan sy kerk. Sal hy daardie verskriklike prys op Golgotha betaal en jou dan vanmôre weer uitgooi op die straat van die honde? Sal hy jou los, dat nadat hy daai vloekhout gewen het, die duiwel jou vanmôre dan wil 'n keer weer kan trap? Nee. As jy wat sleg is weet om goeie gawes aan jou kinders te gee, hoeveel te meer nie jou hemelse Vader. Een keer het God weggekyk sodat Christus kon sterf, en hy het een keer gesterf om vir altyd die prys te betaal. Hy kan nie vanmôre wegkyk nie. Hy het sy hand op jou lewe. Romeine sê, wat sal my vanmôre skei van die liefde van Christus, van 'n worstelstryd? Nee, niks kan my skei van die liefde van Jesus nie. Niks. En nou spring ek terug en ek gaan lees vir u in Psalm 138. En dan gaan ek nog terugspring en dan gaan ek in Psalm 3 lees. Want nou is ek in Dawid. Want Dawid was 'n man na die hart van God. Dawid is een van 10 mense wat in die Bybel genoem word as 'n man, as 'n vriend van God. Dawid was die eerste man wat gevorder het tot koningskap oor al 3 die huise van Israel. Voor hom was daar nog niemand wat koning was oor al 3 die huise van Israel. Maar kom ons gaan kyk 'n bietjie vanmôre na 2 goed wat Dawid skryf en sê. Want onthou, as ek en jy Dawid dink, dan dink ons aan Goliat val. Ons dink aan die ark, ons dink aan die hoogtepunte van Dawid se koningskap en die lof en die aanbidding. Maar Psalm 138 vers 7. Ek gaan ook in die Afrikaans lees en dan gaan ek hom ook in die King James Version vir u lees vanmôre. Hierdie is so dinamies. As ek te midde van benoudheid wandel, behou u my in die lewe. Hy sê nie as ek in benoudheid kom, haal u my uit nie. In die middel van my benoudheid, hou u my in die lewe. U steek u hand teen die toorn van my vyande en u regterhand
verlos my. Hierdie is wat u moet weet. Ek het 'n worstelstryd, maar Dawid sê hierdie vers, kom ons lees hom in die Engels, in die King James. Though I walk in the midst of trouble. En dan moet jy hierdie baie mooi hoor, want hierdie Engels het so met my gepraat. Though I walk in the midst of trouble. Al is ek in die leeukuil, in the midst of the lions, it does not imply that they will eat you. Al wandel ek in the midst of trouble, thou wilt revive me. Want die Here is nie beïndruk oor die grootte van die probleem waar jy loop nie. Dawid sê, Here, u kyk nie eens na die omvang. Ek en jy meet 'n krisis. Sê ag nee, maar dis 'n klein kopseer. Nee, maar dis 'n klein rugpyntjie. Nee, maar dis dit. Nee, maar nou het jy 'n groot probleme. Dawid sê, die Here kyk nie eens na die omvang van die probleem nie. Die Here revive my in the midst of my trouble. Revive, u herleef, u rig my op, u gee nuwe krag in die midde van, though I walk in the midst of this trouble, you revive me. Thou shalt stretch forth thy hand against the wrath of my enemies. And thy right hand shall save me. Wil jy moet dit vanmôre hoor? Aan die een kant, ons het 'n worstelstryd. Aan die ander kant het ons 'n reviving God. Hy gaan sy hand teen die vyand van sy geliefde optel. It's gonna happen. Het gaan gebeur. Hy doen dit vanmôre in jou lewe. Die voele, the wrath of my enemy. En jou enemy kom, en hy kom nie net om jou te ontspoor nie. Hy wil jou doodmaak, want die duiwel het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Dis sy metode. Maar Jesus het gekom dat jy kan lewe en dit in oorvloed het. Hy gaan vanmôre sy regterhand, sy hand van krag, die hand waarin hy die ewige scepter hou, uitstrek om jou uit te red. Thy right hand shall save me. Die ou vertaling, u regterhand verlos my. Einde van debat. Al smee wat 'n planne, al sê hulle wat, al bou hulle wat se muur teen my. Dawid sê, my geloof is in die God wat my gaan herleef, wat sy hand teen my vyand hou, en wie se regterhand my red. En as jy nou die afgelope 2-3 oggende gelees het, wat ek in die oggende met u deel vroeg op hy skrif uitsendingkie van my. Blaai gou saam met my na Psalm 3 toe. Ek gaan eers Psalm 3 vers 1 tot 5 hanteer. Psalm 3 skryf Dawid die volgende. Psalm van Dawid, toe hy gevlug het, nie vir die duiwel nie. Hy moet vanmôre mooi kyk wie wat vir wie hy gevlug. Hy het vir sy bloedseun moes vlug.
Jy soek baie keer die vyand in satanisme en die en daai, maar dan kom 'n uur wat jy vanmôre moet hoor, jou eie seun kan jou lewe bedreig in die gees. Ek was so bevoorreg om gisteroggend my eie seun John Pierre in my huis te ontvang net vir die dag, net 'n wonderlike dag. Is dit nie lekker om kinders by jou te hê nie? Is dit nie lekker as jou kinders saam met jou by jou tafel kan sit? Is dit nie 'n seën van die Here nie? Iewers beskryf die psalmskrywer, hy sê, hulle is soos palmbome. Want 'n palmboom in die woestyn sê daar was goeie water vir jare. As jou kind by jou is vanmôre, as ons vanmôre by mekaar is dit 'n pluimpie in jou hoed vir die jare wat jy die water laat gaan het en gegee, sodat hulle kan opgroei, maar daai palmboom het hom vrug. Maar Dawid vlug vir sy seun. En nou sê Dawid, o Here, hoe het my teenstanders vermenigvuldig? Sê pastoor, maar dit word net al hoe erger. Dis die duiwelse metode. As hy nie met een kan regkom nie, dan gaan haal hy net nog 3 ander slegteres en hy vermenigvuldig. Hoekom? Want hy wil jou dood hê. Hoor my vanmôre, hierdie is nie negatief nie. Hierdie is die strategie van die vyand. As jy dit nie verstaan nie, het jy 'n teken op jou rug. Hy sê, hoe het my teenstanders vermenigvuldig, maar hou in jou agterkop dat 138 sê, sy hand is teen hulle. Nie net teen een nie, teen elke een, al het hy hoe vermenigvuldig, jou worstelstryd hoe groot, die realiteit waarmee Dawid loop sê, my teenstanders, terwyl hy gesalf is, terwyl hy koning is, terwyl hy groei na hierdie absolute man van God, vriend van God, wat alles gaan terugwen het wat die Filistyne gesteel het deur jare. Hy sê, my vyande het vermenigvuldig. Hy gaan verder en hy sê dan in die volgende vers, baie sê van my. Jy sien, elke mens het 'n opinie oor jou. En jou vyand gaan allermins nie 'n goeie getuigskrif skryf nie. Dis net Jesus wat in jou glo, om altyd jou te vergewe en altyd jou hand te wil vat. Anders gaan iewers iemand sê, baie sê van my, daar is geen heil vir hom by God nie. Hulle sê, maar die Here kan heil nie help nie. Wat sê jou gedagte? Wat sê jou binneste daar wanneer jy op jou bed rol? Jy sien, want jou gedagte kan ook jou vyand word. Jou oordeenking kan ook jou vyand word. Die opinie wat jy oor jouself vanmôre huldig, is dalk jou grootste vyand, wat vir jou wakker maak 3 uur in die oggend, en sê, man, die Here kan jou nie help nie. Wat jou in die oggend by die werk aankla, en sê, man, die Here wil jou nie help nie. En jy het gebid, en jy het by die woord gesit, maar die slegte nuus bly ophoop, en bly vermenigvuldig, en jou vyand sê, daar is nie hoop vir jou by God nie. Maar hier kom die oorwinning nou. Hier kom die draaipunt. Is dit Jesegiel 21, of nee, 'n ander plek waar hy sê, daar's 'n berowing en 'n besteling, maar niemand sê 'n spreuke hoor. Niemand sê gee terug. Niemand. En nou,
stoei Dawid met hierdie hele konsep van aanvalle en krisis en storm, en dan kom hy in vers 3 en hy sê, hy maak 'n draai te midde van hierdie storm, te midde van wat baie mense sê en wat sy gedagtes sê, maar U Here, nie die Here en ek nie die Here en my vermoë nie. My draaipunt kom wanneer ek vanmôre gefokus besef, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs bou die bouers. Jou insaai, jou insprake gaan nie 'n verskil maak nie. Die Here is die ene wat vanmôre 'n draai maak teen jou vyande. 'n draai maak teen dit wat jou aankla. Dawid fokus op hierdie een uitspraak, maar U Here, U raak vanmôre aan. U is 'n skild wat my beskerm. My Heer en die ene wat my hoof oplig, wat vanmôre my liggaam aanraak, wat die pynne afweer, wat U Here ek teen. Die Here sê vanmôre, ek is die een. Jy nou aanraak. U Here is die een. Daar is vanmôre een uitweg. Sy naam is Jesus. Of dit nou siekte is, of dit finansies is, of dit onvergewenis, vergewensgesindheid en bitterheid en wat ook al is. U Here is 'n skild wat my beskerm. Hy sit sy skild vanmôre voor jou in. Jy sien, en ek en u verstaan dit nie. Daai skild is nie een van hierdie klein goedjies wat jy by Crazy Store koop en die kinders mee speel as hulle 3 jaar oud is. Daai skild was groter, langer as Dawid. Maar wat hulle gedoen het is, as hulle 'n linie gevorm het al daai krygers hulle skilde in die grond ingedruk. Dan het hy skild skouer aan skouer gaan staan, myne en joune, en die volgende ene, en dit het 'n muur van beskerming gevorm, en die vyand se spies, en wat hulle ook al skiet, hulle het fisies aan mekaar geraak en geoverlap. So my skild en jou skild, en die ander een se skild saam, het 'n skild geword, sodat hulle kan agterop beweeg, en dan is hulle hier, dan is hulle daar. U word 'n skild wat my beskerm. En as hy jou skild is, en hy is my skild, hoe gaan hy dan jou beskerm en my blootstel? As ek en jy vanmôre Jesus as ons skild het, dan is dit een skild. One shield. You are my shield. And my protection. Al stap ek te midde van my vyande. En ek wil dit vanmôre baie duidelik sê. In die uur waarin ons leef, is die grootste vyand waarin ek en jy blootgestel word. Skus, ek gaan net 'n oomblik terug. Is emosionele vyande. Want weet jy wat? Jy het geen verwagting meer nie. Jy kom nie uit by mense soos altyd nie. Ek word ingeperk, selfs in my emosie. Ons het dit nie besluit in ons huis nie, maar die afgelope 3 weke het ons omtrent glad nie nuus gekyk nie. Ons het ons nie blootgestel nie.
Ons loop tussen hierdie goed, maar ek wil vanmôre vir mense sê, jy moet my hoor vir Dries Strydom vanmôre. Jou vyand is in jou kop, jou belewenis van dit wat realiteit is. Want daar is hierdie onwerklikhede wat nou uit die duisterheid opspring en met jou begin praat. Oor jou kinders, oor jou toekoms, oor die einde van die jaar. En as jou oë nie op die Here is, as jou skuld nie, dan menigvuldig hierdie vyande net so in jou kop, hoor. En dis nie omdat jy swak is nie, ons almal gaan daardeur. Ons almal moet waak teen 'n nuwe veld van aanvalle. Maar die antwoord is universeel. Of jy vanmôre met kanker stoei, of jy vanmôre met finansies stoei, of jy met verhoudings wat verbrokkel, sukkel. Hierdie vers is relevant, maar U, o Here, is 'n skild wat my beskud. Come on. As hy kind met sy stikkende knie ontroosbaar in sy mamma en pappa se arms inval, dan verander hy rou snikke in 'n sekerheid van troos. Die bloed loop nog uit die knie uit, maar hy het opgehou huil, want hy's by iemand wat hom gaan help. Die Here is die ene wat jou vanmôre help. Dan gaan hy oor in die derde gedeelte. Hy sê, die ene wat my, U is my eer, en U is die ene wat my kop oplig. Die eer. Weet jy, vanmôre elke keer as Velma haar naam skryf en sy sê Velma Strydom, dan eer sy my. Maar ek moet daai eer werd wees. As jy elke keer as jy opstaan en sê, U is my Vader, dan eer ek hom. Maar hy is dit werd. Want aan hom wat op die troon sit, kom toe die lof en die eer en die aanbidding. In hom is daar geen skadu van seer en pyn, of duisternis, of verloor nie. U is my eer. My eer lê nie in dit wat ek doen nie. My eer lê in die hand van die Here. Dawid sê dit, U is my eer. En die ene wat my kop oplig, jy verstaan dit nie. In daardie tyd en daarna nog, was die slawepraktyk baie groot en het gebeur. En weet jy wat, as 'n slaaf in my huis werk, die oomblik as ek hom koop, het hy nie die reg gehad om sy kop op te lig en my in die oë te kyk nie. Hy het niemand in die oë gekyk nie, want hy was 'n slaaf. En dan het hy op 'n tyd 'n geleentheid gekry en iemand het die prys betaal om hom uit slawerny uit te bring, of sy eienaar het hom gevat en gesê, jy was my slaaf, maar nou maak ek jou 'n vry man. En een van die prosesse om te bewys dat hy vrygekoop is van sy slawerny, is dat die eienaar hom na die markplein toe gevat het, na die slaweplein, en in die publiek, voor baie getuienisse, na hom toe gestap het, en sy hand onder sy ken ingesit het, en sy kop opgetel het,
En die oomblik as sy eienaar sy kop oplig, was die vloek van slawerny oor sy lewe gebreek vir altyd. Jesus het jou aan die kruis gekoop. Hy's die ene wat jou kop optel en publiek verklaar, jou slawerny is verby. My oorwinning, te midde van COVID-19, te midde van onsekerheid, he's the lifter of my head. The chains are gone. I am no longer a slave. The price has been duly paid on the cross of Calvary. En nou gaan hy een stap verder. My kop is opgelig. Jy moet dit hoor vanmôre. In Christus is jou kop opgelig. Wat gebeur nou? Kan jy dink, 'n man was 'n slaaf vir 10 jaar, vir 30 jaar. En ewe skielik lig iemand sy kop in die publiek op en verklaar, jy's nie meer 'n slaaf nie. Hy sal 'n dom mens wees as hy daar wegstap, niks sê en sy oë nog steeds afhou. Kerk van die Here, jy het rede om vanmôre jou kop op te lig en te reageer met die geklank van die verklaring, jy's vry. Dawid sê, en met jou onthou, in die midde van sy vyande, hulle vermenigvuldig, kry hy hierdie oomblik van 'n revelation, en dan sê hy in vers 5, luid roep ek die Here aan, met ander woorde, hart. Daar's 'n oomblik wanneer jy hart uitroep in lof en in aanbidding. Wanneer die oomblik as jy besef, he's the lifter of my head. Hoeveel keer besef jy dit? Miskien 30 jaar laas. Het het tyd geword dat ek en jy elke oomblik, elke dag besef, he is the lifter of my head. Al sê die koerant wat, al sê die regering wat, he is the lifter. En as ek dit besef, dan roep ek hard uit, dan kom lof uit my binneste. Hoekom? Want hy is die skuld wat my beskerm. Luid roep ek die Here aan, en hy verhoor my van sy heilige werk. Dawid sê, ek voel hom nie eers by my nie, ek weet hy's op sy heilige berg, maar hy verhoor my, hy antwoord. Ek het nie 2-3 ander mense se getuienisse nodig en nog 'n profetiese woord van Samuel nie. Ek weet verseker, my Jesus lewe. Ek weet in sy heilige berg. Ek weet vanmôre waar hy op die troon sit in die hemele. Ek weet vanmôre, my Jesus verhoor my. Kom on, ek wil hê jy moet dit vanmôre vir jouself lewend kry. Jy ongelooflik gesê, waar is God? Waar is die Here in hierdie groep? Jy het die game van die vermenigvuldigers gespeel. Vanmôre, terwyl hy jou kop oplig, kry jy 'n nuwe lied in jou hart. 'n Lied wat vanmôre sê, ek maak hom groot met 'n luid stem. En ek sê van hom, U verhoor my vanuit die hemel. En as hy uit die hemel hoor, dan buig elke knie en elke tong wat op hierdie aarde is bely dat Jesus inderdaad die koning is en jou uitkomste verander in 'n oomblik. Vers 5 gaan voort. Hy sê, ek het gaan lê en ek het aan die slaap, dat ek aan die slaap mag raak. Hier is 'n seisoen vanmôre wat die Here jou in sy rus vat. In die rus van die Vader, dat jy mag rus.
dat jy mag ontvlug van die arbeid wat jou so uitgeput het tot vanmôre toe. Jou oorwinning is in die rus van God. En nou bly daar vir my en jou een ding oor, en dit is om in die rus van God, dit is in sy heiligdom, dit is in sy heilige teenwoordigheid, in te gaan, dat ek mag aan die slaap raak. Hy sê, ek het wakker geword. Psalm 126 sê, toe die Here die lot van Israel verander het, was ons soos mense wat gedroom. Jy droom gewoonlik in jou slaap. En dan word jy wakker. En dan gaan Psalm 126 verder, hy sê, ons is soos mense wat gedroom het, maar die Here het my mond met gelag gevul. As jy nog die Psalm 126 ken, jy gaan huis toe, gaan memoriseer hom vanmiddag. Het gaan jou 'n halfuur vat, dan ken jy hom vorentoe en agtertoe. Want dis nou belangrik. Jy gaan in die rus van die Here in vanmôre deur Christus Jesus. Terwyl jou vyande vermenigvuldig, mag jy slaap, mag jy rus in hom en wakker word. Want jy sien, moeitevolle arbeid bring hierby niks nie. Jou performance is nul voor die Here. Net sowel gee hy dit vir sy geliefdes in hulle slaap. Hier spreek Dawid dit aan. Hy sê, nadat ek hierdie verklaring gemaak het, hierdie wete, het ek gaan lê om te rus, dat ek mag slaap. En ek het wakker geword. Want die Here, hy wat 'n skuld is, hy wat vir my 'n toevlug is, hy wat my kop opgelig het op Golgotha, vanmôre ondersteun hy my. You are not driven by foremen, you are driven by the hand of God. Die Here wil jou ondersteun vanmôre. God ondersteun jou. He's the lifter of your head. Nou moet jy begin lag in die wete. Jy moet begin juig in die wete dat gister, vandag en tot in alle ewigheid God bly dieselfde. Wat hy vir Dawid gedoen het, doen hy vanmôre vir my en jou, want hy is geen aannemer van 'n persoon nie. En as hy dit vir Dries kan doen, kan hy dit vir jou doen, daar by jou huis, daar in jou omstandighede. Hy is die ene wat vanmôre, nou, daar waar jy sit, stil staan, vir jou sê, ek ondersteun jou. Ek ondersteun jou. Tanya, kyk net hier. Ek ondersteun jou. Ek ondersteun jou. Hy is die ene wat jou ondersteun vanmôre. Hy is die ene, los al net, ek gaan net gaan na my kamera kyk. Hy is die een wat jou ondersteun. Hy is die ene wat jou krag gee. Hy word jou borg. Die volgende vers sê, is vir my. Vers 7. Dis waar ek en jy vanmôre is. Daar moet 'n gesprek wees vanmôre. Daar moet tussen jou en God 'n uitroep wees. Staan op, Here. Verlos my nou. Het jy op Golgotha verlos? En daar moet vanmôre 'n uitroep in geloof. 'n waaragtige hart, 'n gees uitroep. Staan op, Here, in Dries se lewe, in my omstandighede, in my gesin, in my familie, hier in my binneste. Staan op, Here, verlos my, my God. No other God. Verlos my,
my God. Dan kom hy en dan sê hy, want eet al my vyande op hulle kankebene geslaan. Eet hulle tandes van die goddelose stikkend gebreek. Die wete dat God jou weer help. Aan jou vyande. Hy help jou weer. Maar jy moet vanmôre opstaan en sê, o Here, in my besigheid, in my gesin, in my gesondheid, staan op, maak op wakker vanmôre. Staan op. Moet nie vir hom sê, gee nie op, nie, hy gee op. Maar weet jy, al is jou storm hoe groot, hy lê in die rus van die Vader. Hy wag wat jy gaan doen. Gaan jy wandel, of gaan jy anker vaster trek? Dan luister weer laasweek se woord. Gaan jy anker vastrek, of los? Hy sê, roep my aan in die dag van jou benoudheid. Staan op, Here, verlos my God. Dan tel hy jou kop op. In die teenwoordigheid van jou aanvallers. Verwag dit. Maar as sy hand beweeg, dan verniel hy jou vyande. Hy verjaag hulle. Hulle kom in pyn. Net omdat hulle jou vyand was, of het jou gedagtes was, of wat ook al was. Jou vrees vir die verlies van inkomste en werk. Here sê ek vanmôre vir mense sê, hy gaan dit wat jou bedreig het, laat vlug. Moenie vrees nie. Dink oor hierdie goed, ja. Bedink dit, maar bedink wat daarbo is. Hy gaan jou kop oplig. Hy gaan vanmôre jou nader trek. Jou oorwinning is verseker in sy teenwoordigheid. Maar iewers moet jy opstaan in hierdie dag, daar by jou huis, daar waar jy is. Maar jy moet vanmôre weet, nou in hierdie gehoor gaan ek mense vra. As jy vanmôre iets gehoor het, wat vir jou weer sê, maar my oorwinning is vas, wil jy nie vanmôre in hierdie gehoor op jou voete staan. Al by jou huis staan op jou voete nou. Begin met die Here praat, maak hom wakker, sê vir hom, Here, staan my by. Sê vir hom vanmôre, Here, staan op, Here, in my lewe. Staan op, Here, verlos my. Jou sonde is vergewe, maar as 'n aanval in jou lewe, verlos my, Here. Verlos my van vrees, verlos my. Verlos my van elke net wat die vyand om my wou sit. Verlos my vanmôre. Dan sê vers 8, want die heil behoort aan die Here. Laat die seën, dis wat ek vanmôre bid. Here, laat die seën van God op die volk kom. Of hulle nou in hierdie gebou is, en of hulle by hulle huis is, of hulle waar is, miskien op 'n lughawe, miskien iewers langs 'n rivier, by die see loop en hy die uitsending kyk. Here, laat die seën van die Here wat ryk maak vanmôre op die volk kom. Want is die seën van die Here wat die vloek vervang. In die plek van jou trane is dit die seën van die Here. Maak hom wakker. Maak hom wakker. Here, die lof en die eer. Roep dit uit. Roep dit met 'n hoorbare stem. Al skree jy nie.
roep dit luid uit vanmôre. You are the lifter of my head. You are the answer to my prayer. En om deur hom en tot hom alle goeie dinge vanmôre. Vat dit, maak dit joune. Besef dat hy nie kan slaap nie. Jy maak hom vanmôre in jou lewe gereed en wakker, gee hom beweegruimte, sodat jy mag slaap. Jou vyand het jou aangeval. Nou slaap jy in die rus. Dan maak hy jou wakker. Maar jou lot het verander. Hy lig jou kop op. En nou, lof en aanbidding vloei uit jou uit. Terwyl ek seën oor jou spreek, lof en aanbidding. Die lof en die eer kom hier toe, Here. Daai som sê, yes, Here. En die seën van die Here neem beheer van gister en eergister. Laat dit jou wees volgens jou woord. Laat dit vanmôre wees volgens jou woord en jou geloof. Laat dit wees volgens jou woord en jou geloof, net daar waar jy is. Die Here verander jou lot, jou oorwinning is gewaarborg. Maak hom wakker. Maak hom wakker. Môreoggend. Maak hom wakker. Vanaand, as die vyand jou gedagtes wil opwek, maak hom wakker. He's the lifter of your head. Wat ook al en waar ook al die ketting wil kom om jou vas te maak, maak hom wakker. Verklaar dit. Jou oorwinning is reeds in jou. Nothing can separate you from this releasing power of God on your life. Receive it. Vader, ek dank U nou dat ek mense seën met genesing in hulle liggame. Ek dank U dat mense nou in hulle siege wakker gemaak word in 'n nuwe oomblik. Dat U hulle opgetel het vir 'n oomblik soos hierdie. Dat U hulle genade gee. In hierdie gehoor, reg oor hierdie gehoor, beweeg jy hulle. Wees wakker oor die volk. Wees die skulp wat hulle beskerm. Wees goed vir hulle. Dat hulle oorwinning so seker sal wees, soos die opkoms van die son. En Here, dat hulle hier uit sal stap en leef in hierdie goddelike oortuiging. Niks kan my skei van hierdie oorweldigende liefde van God. Lê die hand op elkeen van hulle wat nou na my luister. Beskerm hulle van siekte en ongevalle. Here, dan gaan hulle deur 'n dal van doodskade weer. Hulle sal nie omkom nie, maar hulle sal uitkom om U lof met 'n luid stem te besing. Here, ek bid nou werk Heilige Gees. Lei, oortuig, herstel. Doen U werk vanmôre. Net waar hulle gaan sal die Here genade aan hierdie mense bewys. In Jesus se naam. Amen. Ek wil vir 'n oomblik my net weer wend tot my uitsending terwyl jy gehoor sit in die kerk. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Jy het my kontakbesonderhede. Jy het ons gemeente kontakbesonderhede, bankbesonderhede, alles is beskikbaar. So wat die Here jou lei, as jy my nodig het, kontak my deur WhatsApp, bel my. Ons is in hierdie week opnuut beskikbaar om mense te help en by te staan in hierdie tyd van
van erge druk op jou lewe. En dis nie net jy wat daai druk beleef nie, glo my. Maar ons is hier om saam na oorwinning te stap. Mag die Here u daar by u huis ryklik seën in Jesus se naam. Amen.